wêreld wat vir my wag. Ek leer en ek speel saam met almal net in die storiekas. Dis 'n heerlike somer in die groot bos. Al die diere is gelukkig. Die voeltjies fluit vrolik in die bome, die bewers bou nuwe neste, die visse in die rivier vang goggas wat op die water val en die klein diertjies speel buite hulle huise met hulle boeties en sissies. Maar o wee, nuwe kleintjies in die groot bos beteken nie net blydskap nie. O nee, die ouers van die nuwe kleintjies moes die kleingoed mooi oppas, want ou Sarel slang, Tiantier en ander roofdiere het gewag dat een van die kleintjies wegdwaal. Dan het hulle die klein diertjie bekruip en gevang en opgeëet. Koning Louis het sommer aan die begin van die somer al die roofdiere gewaarsku om nie die ander diere se kleintjies te vang en op te eet nie. Maar nou weet ons mos, ou jakkals en wolf stuur hulle nie veel aan die bosreëls nie. En ons weet ook, ou jakkals is so skelm en slinks. Elke keer wat hy lus het om iets te vang en op te eet, laat hy vir ou wolf die jag en vangwerk doen. En as wolf 'n kleintjie gevang het, lei hy vir wolf om die bos, en dan eet hy wat jakkals is self die kleintjie op. Maar hierdie somer moet hulle baie versigtig wees, want hulle weet baie goed dat koning Louis nie hulle streke gaan verdra nie. Een oggend stap ou wolf deur die bos. Hy loop en snuif, snuif, snuif in die lug. Maar iets ruik daarom baie lekker in hierdie bos van ons. O, my mond water skoon, sê wolf en stap al agter die geur in die lug aan. Hy loop nog so, ruik in die voetpaadjie, toe jakkals skielik op hom afkom. My genade, ou wolf, en as jy nou so neus in die lug loop, ek hoop nie jy dink jy's beter as ek nie. Jy weet, ek kan nie hoogmoedige diere verdra nie, sê jakkals, en hy bekyk vir wolf wat so met sy neus in die lug rondloop. Maar jakkals weet lankal wat so lekker ruik. Dit is 'n bokkie wat Sarel slang gevang het en wat hy in 'n boom opgehang het, sodat hy dit later kan eet. Moenie vir jou eenvoudig hou nie, jakkals. Moenie vir my sê, jy kan dit nie ruik nie. Hier moet iewers iets baie lekker wees. Jakkals hou hom baie dom. Is jy seker jy ruik iets lekkers, wolf? Vra jakkals ewe onskuldig. Jakkals, het jy verkoue? Ruik man, ruik. Dis die lekkerste geur in die bos, sê hy en lek sy lippe af. As ek my sonne nie ontsien nie, hou jy nou vir jou snaaks, hè? Ken jy my as iemand wat daarvan hou om snaaks te wees, wolf? As ek vir jou sê ek ruik niks, dan ruik ek niks, sê jakkals en ruik so ewe weer in die lug. Dan weet ek nou glad nie. Dan moet daar fout wees met my neus, sê wolf baie verbaas. En nou sê vir my wat jy ruik, wolf, trek jakkals sy siel uit. Hoe sal ek nou sê? Dit ruik soos 'n lekker stukkie vleis. Ek dink dit is so vars nie. Ek dink die bok is al gister of so gevang, maar sy geur sweef te heerlik in die windjie. Dit ruik vir my asof dit van daardie kant afkom, sê wolf, en probeer so al wat hy kan om nie in die rigting van die geur te hardloop nie. Nou maar dan moet ons seker maar soek daarvoor. As jy so seker is daarvan, dan moet daar seker iets wees. Kom, ek volg jou, sê jakkals en wys vir wolf om voor te stap. Maar soos ons weet, doen jakkals niks as hy nie seker is sy plan gaan werk nie. Hy is reeds lus vir daardie bokvleis wat Sarel slang in die boom opgetrek het. Toe hulle nog so aangestap kom na die plek waar die vleisgeur vandaan kom, sien jakkals hoe Sarel slang hoër opsuil in die boom waar die vleis is. En daar tussen die boom se blare kan niemand hom sien nie. Kan jy dit nou glo? My aarde wolfman, jou neus is so reg soos reën. Kyk daar in die boom. Dit lyk vir my daar hang 'n lekker vet bokkie in die boom, sê jakkals en gaan staan. Wolf is so lus vir die bokvleis dat hy dadelik na die boom toe hardloop en begin opspring teen die boomstam. Ai, nou moet die takke so ver en hoog wees, sê ou wolf later flou van al die gespring. Kan jy nie boom klim nie, wolf? Kyk al die lae takke, jy kan ons van tak tot tak klim, sê jakkals en kan sien dat Sarel slang vir ou wolf raak gesien het wat so teen die boom opspring
en probeer om sy bok te vang. Nee, jy is reg, Jakkals. As ek teen daardie takke opklim, sal dit maklik wees om by die vleis uit te kom, sê Wolf en probeer kyk op watter takke hy gaan opklim. En nou toe dan, ek sal hier onder vir jou staan en wag. My ou knie is weer so seer vandag. Klim jy maar. Jy's nog lekker jonk en rats, probeer Jakkals vir Wolf heuning om die mond smeer. Wolf laat nie op hom wag nie. Hy klim rats van een tak tot die volgende tak en kort voor lank is hy by die bokvleis. Maar Wolf het glad nie gesien, ou Sarelslang is nie ver van hom af nie. En toe Wolf na die bok se kant toe klap met sy voorpoot, val die bok uit die boom met Wolf en Sarelslang agterna. En daar lê Wolf op die naad van sy rug, met Sarelslang wat hom stewig om Wolf se lyf gedraai het. Wat gaan nou aan? Ek dink ek het in 'n bobbejaantou verstrengel geraak. Jakkals, help my om los te kom, roep Wolf benoud. Dis nie 'n bobbejaantou nie, Wolf. Dis ek, Sarelslang. Jy moenie dink jy gaan met my bok wegkom nie. Ek het hard gejag aan daardie bok en hy is myne. Los my, jou nare gedierte. Jakkals, help my. Hierdie slang gaan my doodpik en ook insluk. Help, skreeu Wolf benoud. Maar van Jakkals is daar geen teken nie. Daar in die voetpaadjie is net 'n lang sleepmerk, soos Jakkals die bok weggesleep het. Daardie aand het vrou Jakkals en die klein jakkalsies heerlik gesmil aan die lekkerste bokvleis. En nou Wolf, hy en Sarelslang het nog lank gestoei daar onder die boom. Later was almal doodmoeg. Ag, ou Sarel, los my tog uit asseblief. Ek sal vir jou 'n ander bok vang en hier na die boom toe bring. Maak jou net los, ek gaan versmoor. En wat gaan dan van my vrou en kinders word? Smeek Wolf poot uit. Nou maar goed, Wolf, sis ou Sarelslang. Maar ek hou jou dop en ek weet waar jy bly. As jy nie voor sononder vir my 'n bok hier na die boom toe bring nie, eet ek al jou kinders een vir een op. Nee, asseblief moenie dit doen nie. Ek beloof jou, ek sal vir jou 'n bok bring voor die son ondergaan, smeek Wolf weer. Toe Wolf los is, hardloop hy reguit rivier toe om 'n bietjie water te drink. Hy was sommer poot uit. Die ou Jakkals het hom weer sleg uitoorlê. Wolf wou net moedeloos raak daar op die rivieroewer, toe hy skielik iets in die water sien dryf. En kan jy glo, dit was toe 'n dooie bok wat in die rivier afdryf. Wolf spring vinnig in die rivier en sleep die karkas uit tot op die wal. Hoe kan daardie ou slang die hele ou bok insluk? Ek hoop sy maag pyn, sê Wolf, terwyl hy die dooie bok aansleep na die boom toe, waar Sarelslang op hom wag. Daardie aand was Wolf se lyf nog baie seer, so Sarel hom om Wolf gedraai en hom gedruk het. Vrou Wolf het sy lyf 'n bietjie ingevryf met spiersalf tot hy aan die slaap geraak het. Ja, die Wolf. Maar hy het weer 'n duur les geleer. 'n Jakkals bly 'n jakkals en jy kan hom nooit vertrou nie. As jy die Storiekas wil ondersteun met 'n finansiële bydrae, volg asseblief die skakel op ons sosiale media.